soos ek gesê het, ek is vanoggend baie opgewonde oor hierdie woord. Ek het regtig die hele tyd by God se voete gesit, sover ek kon. En ek hoop dit bring vir jou 'n openbaring, soos ook vir my. Maar voor ons begin, kom ons sluit die oë en ons vra God se Gees om hierdie woord permanent in ons binneste te plaas. Hemelse Vader, ons wil nou stil raak voor U. Ons wil U aanbid as ons enigste koning, ons God, ons hemelse Vader, ons verlosser. U wat die woord laat skryf het. Kom openbaar en breek hierdie woord nou oop, Here, dat ons U beter sal leer ken en dat ons sal weet, wat het U vir ons in gedagte? Waar doen ons verkeerd en hoekom sekere goed nog gebeur wat nie sin maak nie? Kom breek hierdie geheimenis oop, o Vader. En dankie dat U nou met ons praat deur middel van U woord in Jesus Christus naam. Amen. Toe ek die woord begin kry en ek met die Here begin tyd spandeer, toe wonder ek, wat sal ek hierdie boodskap noem? Ek het heel in die begin het ek sommer net so losgetrek en skoot gevier. En nou Helen daar in Brenkel het eendag gesê, "Ete pastoor, maar wil jy nie hierdie boodskap net 'n naam gee?" Ek sê ek is so opgewonde want daar kom soveel teksgedeeltes in my kop op en ek het daarop gefokus. En die Here sê vanoggend vir my dat dit wat hy vir my gister gegee het as 'n tema is eintlik die punchline. En dis moenie julle verder laat mislei nie. En ek dink as julle daar na daai donkie kyk, dan sê daai donkie alles. En die wortel wat voor daai neus van daai donkie gehou word, het eintlik soveel simboliek in dit wat ons vanoggend by God gaan hoor. Daar's soveel ander inligting en data en ek dink daar's nog nooit in die tydperk wat ek lewe, soveel inligting die hele tyd wat in jou kant toe kom, soos juist nou met al hierdie platforms nie. Maar God praat met ons hier in die skrif van 1 Korintiërs 15. En ek het gegaan en gevra, Here gee my 'n ander opskrif vir die hele hoofstuk en hy het gesê, my opstanding en my geloof is 'n realiteit. My opstanding en my geloof wat ek vir jou gee, is 'n realiteit. En ek probeer hierdie hele gedeelte en die gedeeltes opdeel. Waarvan die eerste natuurlik is dat wat het met Jesus gebeur? Ons weet, hy's gebore vir verlossingsdoeleindes en hy het aarde toe gekom, maar hy's toe gekruisig en hy's begrawe en hy het opgestaan. In kort gee ek vir jou hierdie gedagte wat jy die hele tyd saam met jou moet vat. Dan vers 4 sê dit so duidelik. Hy is begrawe en op die derde dag is hy opgewek volgens die skrifte en hy het aan Sefas verskyn. Dis nou Paulus, ek weet nie waar kom die naam vandaan. Maar hy het aan Paulus verskyn, in Petrus verskyn en toe ook aan die ander 12 en toe gebeur dit net. Hy het aan Maria Magdalena verskyn en Maria en ook die ander disippels, amper sê 12, nee, dit was 11. Maar hy het toe aan hulle verskyn en toe ook aan die Emmausgangers en Paulus skryf in hierdie gedeelte, hy sê en eventueel ook aan hom, Paulus, het hy verskyn. Met ander woorde, daardie verskyning op pad Damaskus toe, het hy gesien as 'n opstandingsverskyning van ons Here Jesus Christus. Paulus het die boek geskryf. Paulus sê die goed.
Petrus is Cephas wat hy die eerste aan verskyn het. En toe die ander disippels, en toe die Emmausgangers, en toe eventueel, hier staan het geskryf, hy sê, vers 10, hy sê, maar ook aan my. Ek, wat die geringste eintlik genoem kan word, van die apostels. En as dan hierdie gedeelte iets belangriks wat ek vir julle wil uitwys, en dit gaan oor hoe dit geskryf is in die Amplified Bible. Hy sê daarso, as dit nie vir God se genade was nie. Want ek meen, hy was 'n vervolging van die Christendom. En toe verskyn hier Jesus Christus aan hom en hy vat hom aan. En hy sê, in plaas van dat hy daar gejudged is, het God se genade so groot oor hom gekom. Maar hierdie genade wat eintlik hier dan in die Amplified staan as God's unmerited favor. En ja, ou Joseph Prince sal met klippe gegooi en ek dink as hy in die ou tyd daar was om gestenig. Want hy predik grace. Maar die grace deel wat hier te sprake kom is onverdiende guns en genade. En Paulus kom en hy sê, ek het dit beleef, dat die Here Jesus Christus met my kom bemoeienis maak. En dat ek hierdie voorreg het, om hierdie boodskap te bring aan die nie-Jode. En juist hulle, wat in Korinthe. En ek dink ons kan dit in daardie konteks sien. Maar hy gaan verder, daar in vers 12 tot 18, en hy begin te praat oor die gemeente, want hy skryf hierdie boek aan die gemeente van Korinthe. Hy sê wat hom verstom en eintlik ontstel, is daar is mense nog in die gemeente wat 'n vertwyfeling het in die opstanding. En dit 'n hele lange verduideliking hier, hy sê, maar hoe dan nou? Julle sê julle glo in Jesus Christus se opstanding, en nou glo julle nie dat julle gaan opstaan uit die dood uit. En ons kan agterkom die wortel. En hierdie skool wat hy voorskryf, is soos donkies. Hulle kom nie agter die verdiepte gedeelte nie. Hy sê, as dit nie gebeur het dat Jesus Christus uit die dood uit opgestaan het nie, dan beteken dit, julle wat hier lees is nog vol sonde. Want julle glo nie in die opstanding nie. Hy sê, dit is niks verder nie. Hy sê, en ek verstaan nie, hoekom ek in doodsgevaar moes wees om hierdie boodskap te kan bring, dat daar 'n opstanding is. Dit is so absoluut te vergeefs. En hy gaan verder en hy bring hierdie boodskap baie duidelik, en hy sê, deur een mens, Adam, het julle in sonde verval. En die boodskap wat hy verder daar bring is, hy sê, maar daar was 'n Christus. Weer 'n man, 'n mens, wat verlossing gebring het. Wat reiniging gebring het, wat rekonsiliasie gebring het, tussen hulle en ook ons en God die Vader. Maar 'n punt wat ons by moet uitkom, gebeur verder, en hy praat hier, 'n hele ellelange gedeelte, daarvan vers 23 en tot 28. En waaroor praat hy? Hy sê, daar's iets wat die Here Jesus Christus kom bewerkstellig het, behalwe dat hy opgestaan het. En hy het gekom om heerskappy oor te neem. Hy het gekom om heerskappy oor te neem by die vyand. En hy sê in vers 27 en 28, hy sê daar was net een manier hoe hy dit kon regkry. En die manier is om die dood te oorwin.
En al hoe hy die dood kon oorwin het, is onderwerping. Hy het hom onderwerp aan die Vader en gesê, Vader, jou wil was om my te gee as 'n offer. Dat ek in die plek van hierdie sondaars sal sterwe en dat ek sal opstaan. Dat die wat in my glo, weet hulle stap op dieselfde paadjie. Is dit nie amazing? Hier is iets baie dieps in hierdie woord onderwerping. Die Engelse Bybel praat van subjection. To be subjected to. Ek en jy moet onderdanig wees aan die Heilige Gees, aan die Here Jesus Christus. En weet jy wat? Die vyand gaan kom en sê, maar luister, weet jy, daar en daar en daar en daar in die Bybel staan, sis en dies en daar is en so. En jy doen dit nog nie. Hy kom klaar jou aan oor dit wat jy nie doen, of dit wat jy gedoen het. Hy is nie aanklaar. Maar hier het iets gebeur. Toe die Jesus Christus hom onderwerp het aan die Vader, en hy het die dood oorwin, deurdat hy gedemonstreer het, daar sy opstanding, en hy as offer is aanvaar as die prys. Toe sê hy, maar nou weet ek, sal die Vader my Gees, wat dit oorwin het, vir my volgelinge stuur. Is dit nie amazing nie? Dit is so iets om oor opgewonde te kan wees, om te kan sê, I've got the same possibility. Ek het dieselfde opstandingskrag as wat die Here Jesus Christus gehad het, en ek gaan ook opstaan. Ek gaan ook opstaan. Jy sien, daar's 'n gedeelte vers 24 en 25. En dit staan so duidelik in hierdie 2020 vertaling. Hy sê, wanneer hy alle heerskappye en gesag en mag vernietig het, want Christus moet as koning regeer. Nou is my vraag, lewe jy asof Christus regeer? Is dit so deur jou lewenswyse sigbaar dat jy demonstreer op hoe jy lewe dat Christus al die mag en gesag gebreek het en dat hy is? Sien, hier is die talle een. Hier is die talle stuk vleis wat hy ou sukkel mee. Ons weet, die dag as jy sê, ek kry dit reg, om nee te sê vir realiteite, maar ja vir God se boodskap en vir dit wat hy sê in sy woord as 'n belofte, wen jy. Ek het hier geskryf. En hoor mooi. Dis nie my gebruik gedagte nie. Ek is dit nie vir julle, ek wil julle nie slaag nie. Die Gees het gekom en gesê, God die Vader vra vandag, waarom glo en doen julle nie wat julle in my woord leer en hoor nie? Waarom doen julle nie wat julle in my woord leer of hoor in prediking nie? Waarom volg julle nie die Heilige Gees nie? Die derde vraag was, hoekom glo en vertrou en maak julle nie staat op my
as die Here Jesus Christus. Jy sien, ek glo hy kom al hierdie gedagtes. Hy is alwetend, hy is alomteenwoordig. Hy weet presies wat jy bedink voordat jy nog iets gesê of gedoen het. Maar hy kom vandag en hy sê hierdie goed. Hy sê, but why? Julle ken daai. But why? Nee? Is dit nie so? Ongelukkig staan hier in al hierdie skrifte, daar in vers 50. Hy sê, dit is wat ek bedoel, broers, dat mense van vlees en bloed nie die koninkryk van God kan beerf nie, en die verganklike beerf nie die onverganklike nie. Ag, ja, pastoor, ek het dit al baie keer gelees gehoor. Wie wat sê die Here vanoggend vir my? Hy sê, is jy dieselfde as wat voordat jy gesê jy gaan jou bekeer? Jy sê met die dag as jy jou bekeer, dan besluit jy, ek duiwel nie meer agter die duiwel aan nie, ek draai 180 grade weg en ek volg Jesus. Nee, dis bekeer. Maar wat hy intussen tyd ook vir jou sê wat gebeur is. Hy sê, jy word opnuut gebore. Om my te kan volg. So wat dan gebeur is, jy gaan en jy demonstreer, daar is 'n opstanding, deur in die doopbad te beland, en te sê, ek sterf vir my ou lewe, ek gaan in hierdie watergraf in, en ek staan op, want ek glo in die opstanding, maar wat intussen tyd gebeur het, ek weet, ek staan op, as 'n nuwe wese, 'n nuutgebore mens, met een groot verskil. Wat is dit? Jy die Gees van God ontvang. Hy sê, indien jy jou bekeer en jy laat doop jou, dan ontvang jy my Gees as 'n geskenk. Halleluja. Een van Petrus se eerste preke. Dis wat gebeur het. Ons moet leef soos opnuut weergebore kinders van God wat die Heilige Gees volg. Nie waar? Demonstreer dat sy opstandingskrag, sy doeningskrag 24/7 in jou lewe is. As jy die gat oopmaak, dat jy die regte goed sê wat van God afkom. Wat positief is, wat opbouend is, wat nie doodspreek nie, wat nie negatief is nie, wat nie mense afbreek nie. Dis waaroor hierdie binneste deel gaan. Maar hy kom hier met 'n verdere belofte, en hy kom met hierdie belofte en hy sê, let wel, daar vanaf vers 52, 51, 52. Hy sê, maar ons sal almal verander word. Al het jy 'n nuut weergebore binneste gekry. Ons gaan nog steeds verander word. Hy sê, by die laaste bassein, binne 'n oomblik. As ek hierdie woord oomblik lees, dan sê hulle, dis soos atomos. Dis soos die kerngedeelte van 'n molekuul. As jy hom split, ek kan nie sê dat ook nie, maar daar's 'n moeilikheid. As jy 'n atoom split, dan weet julle wat het in Hiroshima gebeur. Dis waarvan vandag. Die krap in God se skepping. Hy sê in 'n oomblik, in 'n oogwink, atomos
gaan ons verander, in 'n oogwink. En hy sê, 'n bassein sal weer klink en die dooie sal onverganklik opgewek word en verander word. Nou wil ek iets, 'n entjie rewind. Ons het nou 'n stuk geskiep, want ek wil by die res kom, en dat ek dit saam met hierdie deel kan hanteer. En ek dink ek's beter as Paulus se brief wat hy geskryf het nie, maar kom ons kyk so dan. Hy verduidelik daar presies, en hy sê, wat se saad gebruik jy in die grond as jy iets plant? Plant jy 'n stukkie koringkorrel, lyk die plant dieselfde? As jy 'n mieliepit plant, lyk die plant dieselfde as die mieliepit? Nee, sonneblom, nee. En so ook jy. Hy gaan jy tent plant, maar wat gaan opstaan, lyk nie soos daai stuk wat geplant is nie, want daar's 'n bekommernis vir mense wat geklimaat is. Ek sê dit maak nie saak wat se stof jy opeinde nie. Dit gaan oor wat die oogwink gaan genereer en gaan verander word. Yes, dit glo. Sê net halleluja. Ja. Dit gaan oor hierdie opstanding. Hy sê julle was verganklik. Wie het hulle kus oopgemaak? Net jy begin praat met jy gaan nie ophou. Ek meen, jy sien gebeendere, né? Jy sien miskien 'n kuifie en 'n snor en 'n tand. Haglik. Né? Wil jy daai ding moet opstaan? O nee, los hom net daar. Né? Maar dit gaan in 'n oogwink verander word. Dan is die kus leeg. Moenie vir my vrou nie, vra vir God. En hy gaan vir jou sê, buitelite. Dit is waar hierdie ding gaan. Om in 'n oogwink gaan daar mense opstaan. So hier kom dit, né? En hy sê, selfs die wat nog in die lewe is, gaan in 'n oogwink verander en opgelig word. En dis die wegraping. So hierdie punt 6 gaan absoluut oor opstanding en wegraping van die mens. Jy kan dit nie anders beskryf nie. Hier is dit absoluut wat gebeur het. Hier staan, luister hoe staan dit, die dood is oorverslind in oorwinning. Dood, vers 55, waar is jou angel? Dood, waar is jou angel? Die angel van die dood is die sonde, en die krag van die sonde lê in die wet. Ek sê, Here, verduidelik aan my, ek wil dit beter verstaan. Hy sê, vra vir Karin. Ek sê, jy moet so 'n bys toe gaan. Hy sê, vra vir Karin, wat maak 'n by? Steek. 'n by steek jou. En as die by jou gesteek het, dis nie die by wat jou seer maak nie. Dis die angel. Die by gaan nog steeds daar wees. Die dood gaan nog steeds gebeur en plaasvind. Dis die angel. Is dit nie fantasties nie? Hy sê, ek vat nie die dood weg nie, ek vat die angel weg. Die by gaan jou steek, maar daar gaan niks gebeur nie. Pragtig, nee. Dankie lieve Jesus. Die by en die dood en die angel. Hy sê, ek het daai angel van die dood verwyder. Daai angel wat veroorsaak dat jy vir ewig en altyd in die verderf gaan wees. Ek het gekom om dit weg te neem. Ek wil afsluit, nee. Hy sluit dit af van vers 58 en dis die 8ste punt wat jy moet onthou. Hy sê, daarom my geliefde broeders, wees standvastig en onwrikbaar
En wy julle ten volle aan die werk van die Here, omdat julle weet dat julle arbeid in die Here nie te vergeefs was nie. Dis nie net 'n werk. Ek gaan weer probeer. Kom ek lees die Engels. Therefore, my beloved brethren, be firm, steadfast, immovable, always abounding in the work of the Lord, always being superior, excelling, doing more than enough in the service of the Lord, knowing and being continually aware that your labor in the Lord is not futile. It is never wasted or to no purpose. Dis wat die Here wil hê. Dis nie wat ek sê nie. Dis wat sy woord sê. So as ons dit saamvat, kan ons sê, Jesus is gekom en hy is gekruisig en hy het opgestaan. Punt nommer 1. Punt nommer 2, en die opstanding uit die graf het gedemonstreer, die dood is oorwin. Die derde punt het hy gekom en gesê, daar's verskyning. Ek het bewyse, daar's die mense wat my gesien het. Vers 4 sê, daar's die sonde, deur een Adam. Ek is die Christus. Ek het oorwinning gebring. En deur dit het daar heerskappy gekom, punt nommer 5. En dat jy moet onderdanig wees aan die Here. Onderwerp jou aan sy voorskrifte en dit wat sy stem sê en die input van die Heilige Gees. En hy kom en hy sê, die 6ste punt is die wegraping en die opstanding van die gelowiges. En hy sê, die angel is weg. Die doodse angel is weg. En hy sê, jy is bekragtig. En jy moet steadfast wees. Jy moet standvastig wees in jou geloof in dit wat ek gedemonstreer het. Amen. Kom ons sluit die oë. Dankie Jesus Christus, dat U nou tydens praise and worship met ons gaan praat. Here, dat ons sal klaarmaak om vas te kyk teen realiteite en wat die nuus sê en die mensdom sê en die platforms kwytraak, maar dat ons by U voete sal wees, dat U met ons kan praat deur U Gees en U woord. Here, kom en vergewe ons. Was ons skoon met U bloed in Jesus Christus naam. Amen. Kom ons sing lekker saam. Kom ons loof en prys die Here en ons aanbid hom. Ons gaan sing, blessed be your name. In the land that is plentiful, where your streams of abundance flow. Yes. Blessed be your name. Kom ons sing dit uit.